Hallo en welkom by vandag aan 27 se les oor die kasusstelling. In hierdie video gaan ons ondersoek hoe 'n kasusstelling werk, hoekom dit nuttig is en hoe dit jou toelaat om voorwaardelike logika binne jou navrae toe te pas, baie soos 'n if-then uitdrukking. Die eenvoudige kasusstelling werk deur 'n voorwaarde te kontroleer en 'n waarde terug te gee op grond van die resultaat, wat dit 'n eenvoudige manier maak om voorwaardelike logika toe te pas. Dit word dikwels in seletstellings gebruik, waar die eenvoudige kasusstelling help om te kategoriseer of nuwe inligting direk binne die navraag af te lei. Dit maak die eenvoudige kasusstelling nuttig om etiketvelde, klassifikasies en ander voorwaardelike uitsette te skep sonder dat jy die onderliggende data hoef te wysig. In hierdie voorbeeld van 'n eenvoudige kasus in 'n seletstelling, evalueer die navraag elke student se ouderdom om te bepaal of hulle as 'n minderjarige of 'n volwassene gemerk moet word. In hierdie verduideliking, as die age waarde minder as 18 is, wys die kasusstelling minderjarig, anders wys dit 'n volwassene. Gevolglik lewer die simpele kasusstelling hierdie uitvoer as 'n nuwe kategorie kolom in die navraag se resultate. Ten slotte is die eenvoudige kasusstelling 'n kragtige manier om voorwaardelike logika direk in jou SQL-navrae in te bou. Dit help jou om rou data in duidelike, betekenisvolle kategorieë te omskep sonder om die oorspronklike tabelle te verander. Dankie dat jy gekyk het en hou aan om die krag van SQL te verken.